Weet jy, mens sien baie keer goddelike ingrypings as groot goeders wat net met belangrike geestelike mense gebeur. Nou, wat gebeur het op 'n dag met my en Isabel en dominee Eddie Leroux en sy vrou Wanda en hulle seentjie Tiam? In 1984 en 85 was ons op die grens as kapelane. Ek was by die lugmag en hy was by die leer. En ons was opgeroep vir 2 jaar om daar op die grens te gaan werk. Nou baie van die troepe met wie ons gewerk het, ons het ook met van die offisiere gewerk, het so 3 maande gekom en as hulle weer terug met ons, ons moes lang daar bly. En in ons tyd wat ons nou daar gebly het, het dominee Eddie vriende gemaak met Koos Keizer. Hy was 'n kaptein by die Geniekorps en hy was eintlik in Namibia. Hulle het aan die kant Tsumeb gebly en net so suid van die Etosha Wildtuin het hulle groot plase gehad. En Koos het ons genooi, omdat ons nou so lang weg van die huis af is, het hy ons 1 naweek genooi om te kom jag. Hy het ons elkeen 'n kudu gegee en ons kan kom jag op hulle plaas net onder kan die Etosha. Nou, ons kon nou eers die Saterdag gaan en dit moes dan die Saterdagmiddag gebeur het, want Sondag is die dag van die Here, dan jag ons nie daar nie. En ons besluit toe, maar ons en dominee Eddie, hulle het saam in 1 huis gebly, die 2 kapelane, en hulle karretjie was bietjie groter as ons kar. Hy het so geel Volkswagen Passat, so kanariegele gehad, en ons karretjie was maar een Nissan Pulsar, hy is nie so groot nie, en omdat hulle nou die babietjie gehad het, het ons saam met hulle gery. Nou, van Grootfontein af gaan jy nou na Tsumeb toe, aan die ander kant Tsumeb kry jy die Otjikoto meer, en dan op pad na Etosha toe, dan draai jy af in die westelike richting, op 'n stofpad, en dan ry jy ver op die stofpad, die grondpad, tot by die Keizers, en dan draai jy rechts af, en hulle wildsplaas is net onderkant die Etosha Wildtuin. Nou is ons sak en pak, ons gaan jag. Ek en hom nooit bok geskiet nie, en Eddie nog minder, maar ons vat die geleentheid, ons gaan jag. Nou, op ons pad soont, op die grondpad, daai Saterdagoggend, nou, dis stilpaaie, en dis verpaaie, en dis alleenpaaie, gebeurde dat daai Passat begin so wieg oor die pad, en Eddie sê, ek dink ons te papwiel. En klim uit, ja, waarin die waar. Nee man, moenie worry nie, ons maak so my gegooi hierdie wiel reg. Dis nog seker so 20 kilo's na die Keizers toe. Maar ons maak hom gegooi reg, ons gaan nie te laat wees nie. En toe ons nou die spaarwiel uithaal, sal jy nou nie glo nie. Toe is die spaarwiel ook pap. En daar sit ons. Ons het 2 papwiele. Ons is tussen niks en nêrens. Daar is die selfone nie. En hoe nou? Nou bid ons oop oë. Ag Here. Stuur tog net vir ons iemand om ons te kom help. En toe ons weer sien toe toe kom haar 'n ou fiets aangery. Wamboe. Hy stop en hy vra, wat is fout? Ons sê nie, ons het 'n papwiel. Hy sê nie, hy ry nou. Hy weet nou nie hoe ver is die volgende plaas nie, want, maar daar is 'n plaas, dan gaan hy daar vir ons hulp kry. En ons besef, hier sit ons, daai klein babietjie in kluis, en ons hoop nou maar, hy gaan vir ons hulp kry met die fiets. Nou ben jy weet, dis terroriste wereld. Dis gevaarlik. Ooral loop terroriste en is al landmyne. Dis glad nie so veilig en ons is glad nie gemaklik.
Maar ons het nog skaars, ach, die ou oor die bult sien wegraak. Toe kom daar een kar van vooraf. En dis toe die keizers. Koos het net gesê, hy het gevoel, dit raak nou 'n bietjie lank wat ons weg is. Hy gaan sommer net so in die pad spring en ry, want daar is ons nou nie manier om met die telefoon recht te kom. En Wrintie waar, daar kry hy ons. En hy het toe daar een ding wat een wiel daarom net kan opblaas, en ons het die papwiel opgeblaas, en ons is huis toe. Maar oom Duif, Koos se pa, is toe nou nie meer lekker nie, want die dag is bezig om voorbij te gaan, en hy wil ons al klaar op die pos te gehad, dat ons gaan jag. Daar so stap jy nie in die bos, en jy sit by een pos te geweer, en dan wacht jy dat die kudu kom, en jy moet stil sit. En jy gaan hy kudu kry, maar as jy vir hom miskiet, gaan jy vir hom betaal. Dit was oom Koos, oom Duif se waarskuwing aan ons. Kom ons daar, ons ontmoet nou vir die eerste keer oom Duif en sy vrou, maar dit is so'n ou donker plek en alles is achter slot en grendel en traliewerk en siwe en goeders en jou kombuisie is so half donker. Jy kan jou nou voorstel, dit is een plaashuis wat ook maar met een lister enzienkie werk, daar is nie elektrisiteit nie. En nou sit ons daar in die kombuis by so'n pennelight tafelkie. Jy weet hoe lyk 'n pennelight tafelkie. Met sulke stoeltjies wat so wieg is jy op om gaan sit en dan sit jy. En ons sit daar om die tafel en oom Duif is nou glad nie lekker. Jy kan sien, hy is nie lekker nie. En terwyl ons nou sit daar so en probeer die gesprek aan die gang kry, Koos is toe nou uit en hy het ons by sy pa en sy ma gelos. Probeer ons in die gesprek aan die gang kry, maar kom Koos slaat hier een vlieg en dan slaat hy daar een vlieg. En hy is half bot, hy is nie lekker nie. En ons is half ongemaklik en weet nie hoe om die gesprek nie, want weet ook nie wat eintlik om hierdie twee predikante te sê nie. Maar hy wou nou vir ons goed wees. En ons het nou nog so gesikkel met die gesprek, en toe bring die tannie net so bak biltong, wat opgehewe is, bring sy en sy sit om daar tussen ons neer, maar sy sê niks nie. En al wat oom Duif doen, is hy slaan die vliee hier, en hy slaat hulle daar, en die biltong ruik so lekker, maar die atmosfeer is nie lekker. En toe op een stadium, Dominee Eddie het die naaste gesit, toe besluit hy, maar hy gaan die ijs breek. Hy gaan sy vinger so vat en dan gaan hy so die boonste stikkie van die biltonghoopie gaan hy vir hom vat. Man, en toe hy sy hand so uitsteek, toe slaat hy oom Duif om met die vleeplak op sy hand en hy sê vir hom, dis net vir die huismense hierdie, dis nie vir julle nie. Jeug, nou as julle nou vir Eddie ken, hoe skaam hy sal wees, hoe hy verskoring maak, maar toe bars die oom met die tannie uit van die dag, en hulle sê vir ons, hoorie, julle is ons gaste, ons wil julle graag bederf, julle met hierdie wilting opeet, en ons wil graag vir julle elkeen een kudu gee. En toe is die ijs gebreek, ons het nou weliswaar nie kudu raak geskiet, gelukkig ook nie mis geskiet nie, maar ons is daar weg met een wonderlike hart, dat die Heere het ons bederf met mense wat so gasvry was teenoor ons, en boonop was ons papwiel ook nie een probleem. Gou was daar uitkoms en was ons probleme opgelos. Ja, wat les leer ons? Die Heere weet van ons, hy wil graag sy kinders bederf, en hy gebruik soms ander mense om sy kinders te bederf. En ons sal altyd terugdink aan die keizers, as mense wat ons baie hartlik ontvang het. Maar daai saterdagaand, wil ek vir jou sê, het ons gesing om daai kampvuur. Dit was die lekkerste gees wat daar was. Mense het van heinde ver gekom, ons het gebraai en gesing, want die Namibiërs kan sing. So, wat 'n les leer ons hier uit? Die Here sorg vir ons ook deur ander mense. En miskien is jy een van hulle wat vir ander mense moet gaan sorg. Mag die Heere jou seën, as jy sorg nodig het, en ook seën om te gaan sorg waar jy kan.